meer as geld. 1 Timoteus 5 vers 8 sê: Maar as iemand nie na sy eie mense omsien nie en veral nie na sy huisgenote nie, het hy die geloof verloon en is hy slegter as 'n ongelowige. Vandag word daar al meer van werknemers verwag. Baie mense werk van vroeg tot laat, dikwels ten koste van hulle gesinne en hulle self. Hulle doen dit maar want hulle het die geld nodig. Die feit dat mense vandag gedeeltelik van die huis af kan werk, is 'n tweesnydende swaard. Hulle kan meer tyd tuis deurbring, maar werk dan dikwels alle ure van die dag. Die grens tussen werkslewe en huislike lewe verdwyn. Hoe sien ons egter na ons gesinne om, soos die skrif sê, in sulke omstandighede? Onthou asseblief dat jou gesin meer as geld van jou nodig het. Hulle het ook jou teenwoordigheid nodig, jou aandag en liefde en dissipline en leiding, jou voorbeeld, jou ouerskap. Daarom moet elke werker vandag baie bewustelik grense bepaal vir sy werk, 'n streep kan trek onder sy werk. Werk binne grense. Daaroor sal ons moet gesels. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om met goeie grense te werk, sodat ek nie my gesin afskeep nie. In die finale instansie is hulle my eerste prioriteit bo my werk. Wys my hoe en waar. Amen. Die Here seën jou.